Welkom by hierdie week se AMT John Deere graanmark oorsig. Al is plaaslike pryse baie onder druk, begin ons weer positiewe nuus sien op die internasionale markte met Seabot, mielie en sojapryse wat herstel, al verwag ons steeds 'n rekordoes in Amerika. Ons kyk ook vinnig na die impak van lae oliepryse wat voorlê in die komende WASDE-verslag wat op 12 September vrygestel gaan word en hoe La Nina ons pryse en opbrengste kan beïnvloed oor die komende seisoen. Als in hierdie week se propvolle episode met trots aan jou gebring deur John Deere en Zematic. Al ons inligting is verniet en sal altyd verniet wees, maar doen my asseblief 'n groot guns en subscribe op ons kanaal. Dit sal ons baie help om die video's aanhoudend te verbeter vir julle. Maandag sien ons dan dat die spotmaand witmielieprys verder gedaal het na R4.007 per ton, met die Julie 26 prys nou op R4.090. Graad 2 witmielie se spotprys staan tans op R3.730 per ton. Die geelmielie spotprys daal na R3.742 met die Julie 26 prys op R3.844. Graad 2 geelmielie se spotprys staan tans op R3.600 per ton. Aan die ander kant het sojaboon spotpryse dan weer gestyg na R7.419 met die Mei 26 prys op R7.500 per ton. Die sonneblom spotprys styg week op week na R9.935 met die Mei 26 prys op R9.141. Soos verwag het koring spotpryse dan verder gedaal na R6.301 met die Desember 25 prys nou op R6.076 per ton. Die sorghum invoerpariteitsprys geland in Durban staan op R4.374, uitgedopte Argentynse grondbone op R23.136 met die nuutste katoenprys wat laer verhandel na R9.760 per ton. Hierdie inligting word moontlik gemaak deur Zematic Irrigation Systems. Kry Zematic radkaste, motors en wiele teen 'n spesiale aanbod beskikbaar terwyl voorraad hou. Kontak jou naaste Zematic handelaar vir 'n kwotasie vandag en investeer in 'n stelsel vir die toekoms. Groei saam met Zematic. Daar is weer 'n bietjie positiewe nuus in die internasionale graanmarkte. Seabot, mielie en sojapryse het laasweek nuwe bodems getoets, maar begin toe weer herstel. Een van die groot drywers agter hierdie steen is die sterke wêreldvraag, selfs al koop China tans baie min van Amerika. Lande soos Mexico, Turkye en Egipte spring nou in omdat Amerikaanse pryse baie kompeterend is teenoor ander wêreldpryse soos byvoorbeeld in Brazil. Aan die aanbodkant het die VSA steeds rekordoesvooruitsigte vir mielies en sojabone, maar die kroptoer het dan laasweek gewys dat die USDA se geweldige grootskatting dalk bietjie te optimisties was. Dit, saam met warmer en droër weerverwagtinge, het pryse dan bietjie laat styg. Daarom behoort 'n kleiner USDA-skatting, as hulle dit wel geafwaarts aanpas, nie 'n groot verrassing te bring, aangesien die markte dit dan verwag en dan moontlik reeds tot 'n groot mate ingeprys het. Hierdie verslag word op die 12de September gepubliseer, so dalk 'n datum wat vir ons weer baie nuwe rigting in die markte kan bied. Die groot tema op die horison is die La Nina weerspatroon wat besig is om te ontwikkel. Dit kan opbrengste in die noord- en suidelike gedeeltes van Amerika volgende jaar natuurlik beperk en so internasionale pryse en pariteitspryse moontlik op 'n hoër vlak hou. Vir Suid-Afrika beteken dit meestal beter reënval en beter plaaslike opbrengste, 'n baie positiewe vooruitsig, veral as pryse dan ook dalk nog op 'n hoër vlak kan wees. Maar hou AMT se weervooruitskatting saam met Johan van der Berg dan ook dop. Ons sal vir julle daarop hoogte hou van hoe hierdie seisoen ontwikkel, aangesien dit nou nog baie vroeg is om dit met sekerheid te bepaal. Plaaslik is pryse sterk gekoppel aan uitvoerpariteitspryse en die rand-dollar wisselkoers. Onthou net, selfs as Seabot pryse dan styg soos wat dit nou begin lyk, kan 'n sterker rand ons plaaslike pryse se opwaartse potensiaal ongelukkig bietjie teenwerk en beperk. Geelmielies en sojas bly nou naby aan uitvoerpariteitspryse en kan dit saam met Seabot pryse nou moontlik beweeg. Witmielies kan egter nader na geelmieliepryse terugval, veral as uitvoere na Afrika dan ook bietjie laer kan wees hierdie jaar.
Dit klink nou of grense weer op 1 September kan begin oopmaak na Zimbabwe toe, wat dan weer kan beteken dat ons veral WM2's kan uitvat soontoe. Mense wonder nou of dit dalk witmieliepryse op die oomblik op 'n bietjie hoër vlak hou. In die sonneblommark lyk dit of die fondse se kortposisies die pryse nou op so hoë vlak hou, maar as hulle gaan uitklim, kan dit dan moontlik 'n skerp daling in pryse veroorsaak. Kyk dalk uit vir dit kan dalk iets wees wat binnekort gebeur. Koringmarkte bly steeds onder druk. Seebodpryse het reeds skerp gedaal weens hoë wêreldproduksievlakke. En aggressiewe uitvoere uit Rusland en Oekraïne hou internasionale pryse dan ook op 'n lae vlak. Plaaslik beteken dit dat ons koringpryse nou verder kan daal en nog nader aan invoerpariteitspryse kan beweeg soos ons nader aan Desember kom. As oliepryse relatief laag is soos wat dit die laaste maand of so was, beteken dit dan ook laer vraag ongelukkig vir mielies en sojas en daai pryse wat dan op 'n relatiewe laer vlak bly. Dit beteken ook natuurlik jou insetkostes wat dalk moontlik so 'n bietjie laer kan wees soos die seisoen of soos ons na die nuwe seisoen toe beweeg. So dit is natuurlik vir ons goeie goed van 'n insetkant af, nie noodwendig van 'n pryskant af nie, maar ons sal julle op hoogte hou van daai verwikkelinge. Opsommend lyk dit of internasionale vraag begin lig bring na die markte, maar die groot Amerikaanse oes, lae oliepryse en swak Chinese aankope hou pryse nou in toom. Die komende WASDE-verslag wat op 12 September gepubliseer gaan word, is 'n belangrike datum om dop te hou terwyl die ontwikkeling van La Nina die komende seisoen vir ons plaaslik baie positief kan wees, so dis iets om dalk vooruit te sien. Hierdie episode word met trots aan jou gebring deur John Deere en Zematic Irrigation Systems. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by amtrends.co.za vir ons nuutste verslae, video's en meer gedetailleerde verslae. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.